groot been. So groot been het Flekkie nog nooit gesien nie. Geen wonder dat sy dadelijk die hazepad daarmee gekies het nie. Maar sy het nie rekenskap met die valdeer gehou nie. Hoe sy ook al probeer het, die volstruisbeen wou nie saam speel nie. Sy het kort om hulp oor haar skouer geloer en haar ou nooi het uiteindelik tot haar redding gekom. Flekkie is met 'n vaart om die deur en soos blits die veiligheidshek om haar fonds te gaan begrawe waar niemand dit sal kry nie.